Natalie George het al verskeie toneelpryse gewen. Op die verhoog en voor die camera is waar sy floreer. As een mens haar sien speel, kan jy sien dis iemand wat gebore is om ander te vermaak. Vanaand val die kollig haar kant toe. Hulle sê, mense wat nie weet waar hulle vandaan kom nie, is soos 'n boom sonder wortels. Maar as jy na die actrice Natalie George kyk, dan weet jy, nee wat, hierdie mense wortels lê baie diep. Meneer Carstens, hy het teruggeval vir 'n dag en 'n nag. Laat hom laat loop by die werk. Met 'n string verhoog, TV, radio en fliekoptredes agter haar naam, insluitende 'n 2014 SAFTA-toekenning vir beste ondersteunende aktrise, is sy 'n inspirasie vir haar gemeenskap en veral vir jong mense. Natalie, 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 wanneer laas het ons mekaar gesien? Yes. Eeuw, laas by die rugby laas. Ja, Stormers game. Luister maar, jy is 'n Kaapse meisie, na? Ja, nee. Hy proef hoe die lewe hierbo. Dit voel goed. City of Gold. Obviously moet het goed voel. Het jy nou al aangepas? Is jy nou al aangepas in Noorde? Man, mens pas aan. Ek sal altyd sê, home is where the heart is. Jy het by jou oma groot geword, nee? Ek het groot geraak met my oma. My ma is oorlede toe ek stand 5 was. En ek is oma se kind. En ek is trots om te sê, my oma is oorlede toe sy 94 jaar oud was. En ek was besig met Fatmar by die Baxter Theater. En Fatmar was 'n stuk wat elke toneel is dat iemand wat doodgaan. Ja. En ons het 'n toneel gedoen en daar in hierdie stuk sê die karakter die Here gee en die Here wegvat. En jy weet jy, toe dit gebeur daai dag op daai by daai opvoering het iets op my skouers net so gemaak. En toe weet jy, ek het dit gevoel. Ek het nie dit geweet op die oomblik nie, maar agterna as mens nou terugdink. Ja. En ek het afgekom na die show en my selfoon het gelei. Opgetel en my antie het gesê, kom huis toe, dis ma. Sy sal nou baie trots gewees het op jou, want die SAFTA toekenning, nee? Wat is dit vir 90 Plain Street? 90 Plain Street, dis reg. Vertel, wat het deur hy gemoed van jou gegaan, want daar was so 'n klein bietjie van 'n stop. Ek het my lekker ingehou, ek het maar net watertjies gedrink, gewag vir daai moment, hier hoor ek net bla bla bla, en dis nou Natalie George. Heer, my hart klop net so. My man hou my vas en my sê, sit Natalie, everything is fine. En toe ek my naam hoor, kyk, allemaal het gesê vir my na dit, wat jy gesê het daar, it was just so true, authentic self. Ek het gepraat, niks voorberei nie, en net gepraat. Want waar ek is vandag, is die man van bo, is my oma, is my familie en my man. Ek het mooi nagedink. En ek het klaar besluit. Ek gaan in Bloemfontein bly. In 2003 het sy haar eerste eenvrou vertoning Roots op die planke gebring. Die alombeminde Janice Honeyman was die regisseur en die toneelstuk het uitstekend verkoop en goeie resensies ontvang. En na publieke aanvraag het Roots verlede jaar weer in die Joburg Theater gespeel. Jy sit hier in Sodom met die verkeerde mense, sê die. Want die ken hulle nog net. Ek sien wat ek sien. Adeline is 'n goedkope klein flerrie. Jy is redelik op ons skerms, binnelanders. Man, Auntie Dawn, vertel ons van Auntie Dawn. Ja, nee, kyk, die rol is lekker. Die karakter se naam is Auntie Dawn en sy is van die Kaap van Grassy Park. Nee, dink met 'n naam soos Auntie Dawn. Verstaan jy nou, dit kom net van Grassy Park af. Want sy kom, kyk op alles reg is hierbo. Want mense hoor niks van die vrou mense en jy weet nie, in die Gauteng in. En as hulle losraak en nie hulle roots onthou nie, kan alles 'n bietjie verkeerd gaan. So 'n lekker warme besige in jou face auntie wat lekker was. En ons gaan maar sien hoe die kyk net gehoor van Auntie Dawn hou, maar ek dink is 'n lekker karakter. Vir hy lyk is in die ouens en die vrouens daar buite. Wat is die kwaliteite van 'n aktrise? Wat maak 'n goeie aktrise? Ek dink dat soms dink die jong mense dit is net glitz en glamour. And believe you me, we are very far from that. En ek dink die wat dink is glitz en glamour laas nie 25 jaar nie. Because there's highs and there's lows. Jy audisie vir goeie en jy kry dit nie. En jy ry tot daar en miskien wie weet hoe jou maand gegaan het. Maar jy gaan en jy doen die audisie because that is the impression you're going to make that hopefully is going to open the next door. Ons is siek gewaar hier by jou. Jy sê eens, jy is a waiter, toe sê nou een extra op een commercial, wat ons ookie sing, dan is jy een manager van Soon to be on TV. Ja, maar auntie... En dan is jy die manager van Zoom en dan staan jy weer op trouw met een Nigel. Ek het klaar vir auntie verduidelik wat gebeur het. Nessa,
Sy het lang gesukkel om ma te word. En toe finally, boom, was ma wees vir jou daar. Om ma te wees en om te sien hoe hierdie klein persoonkie develop. Ek kan nie wag om te sien hoe sy gaan uitdraai as 'n jong meisie nie. En my man en ek staan al reg met die baseball bat. Ja, nee, die baseball bat is reg. Kyk hier, ek wil so graag vir haar Hy het gesê, not over his life, she's gonna, you're gonna come and drill things into her ears. So man, ons is, die Heer het ons geseën met, allemaal sê, this is definitely, your prayers has been answered. Ik het auntie nog nooit hoor complain oor soy brandy. Dat is die plek, dan vraag my constatisie. Natalie George is 'n dinamiese vrou. Een ware gem met 'n ongelooflike talent. Sy is nog nie klaar met haar pad boontoe nie. En hoekom sal enige iemand daar wil keer?